lekker en hier is ons nou in ons atelier en ons kuier lekker saam met Andriette Norman, een van ons mees geliefde plaaslike musieksterre deur die hele land en hier is hy nou met Napoleon. Hier in my wolk stol ek die reen. Jy vra die waarheid, ek hou die leen. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Appels en pere, die maan en die son. Een bring gewere, die ander blom. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Napoleon sou 'n wit vlag huis, 'n gentleman sou huis toe gaan. Die paus sou jy sê is mis, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Die president sou op see en in sy goedjies pak en huis toe gaan. Die vet sou vleur omdraai, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ach, my liefling, hoekom bly jy staan? Ek vra jou water, jy bring die wind. Jy vra 'n koning, ek bly 'n kind. Ek gee net dit wat ek wil gee en jy vat alles wat jy kan kry. Napoleon sou 'n wit vlag huis, 'n gentleman sou huis toe gaan. Die paus sou jy sê is mis, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Die president sou op see en in sy goedjies pak en huis toe gaan. Die vet sou vleur omdraai, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Ach, my liefling, hoekom bly jy staan? Napoleon sou 'n wit vlag huis, 'n gentleman sou huis toe gaan. Die paus sou jy sê is wys, maar my liefling, hoekom bly jy staan? Die president sou op see en in sy goedjies pak en huis toe gaan. Die vet sou vleur omdraai, maar my liefling, hoekom bly jy staan? My liefling, kom bly jy staan. Ach, my liefling, kom bly jy staan. Ach, my liefling, kom bly jy staan. Maar my liefling, kom bly jy staan. Ach, my liefling, kom bly jy staan. Andriette Norman, lekker. Hoorie, ek het nou gesit en dink, nee, ek het die perfekte manier gevind om jou stem te beskryf. Dit is soos warm donker sjokolade. Prachtig. Dankie, dis my gunsteling sjokolade. En Napoleon is een, dit is een van die liedjies wat as ek hoor, weet ek, en dis jou stem. Maar waaroor gaan die liedjie Napoleon? Dit gaan, ek het eendag vir Steve gevra, want hy het dit geskryf. Steve Hofmeyer. O, lekker, oké. Okay. En toe sê hy vir my, dit gaan eintlik oor 'n man wat vir 'n vrou sê, ek behandel jou so sleg, hoekom bly jy nog by my? Wow, oké. Okay. Yes. En dit is met diep. Donker, warm sjokolade. Oh, ja. Hoorie, dat jou afgelope album so baie goed gedoen het, raak het makkeliker oor die jare? Jy het nou 2007 jou journey begin. Raak het makkeliker oor die jare? Ja, weet jy, dit raak nogal, aan die begin het ek eindelijk geweet wat ek wil sing. Dit mense is maar, jy weet eindelijk wat jou stijl is en wat die mense van gaan hou by jou stem. En, maar nou met die vierde album het ek al begin voel, okay, as ek een liedjie hoor, weet ek dadelijk, okay, daai is wat ek wil sing, daai is wat ek weer die mense gaan van hou. Ja. So dit raak 'n bietjie makkeliker. Is ja. En ek dink wat jy doen is ook baie belangrik vir Afrikaanse kultuur, want deur die musiek herleef mense hulle in die kultuur. Dink jy dis 'n belangrike instrument? Ja, ja, ek dink vooral met emosie ook. Mense kan baie deur musiek
goeders in hulle lewe uitsorteer. Baie mense stuur vir my soos op Facebook as hulle ja, ek het nou deur 'n moeilike tyd gegaan en daai spesifieke liedjie van jou het my gehelp. So ja. Ek dink mense moet altyd daarop konsentreer om vir die mense 'n boodskap ook deur te gee en vir hulle te soos in eintlik te help deur die musiek. Ja. En ek ja. Later gaan ons 'n bietjie gesels oor die nuwe album wat in die proses is op die oomblik. Dis baie baie ja. Wonderlik. Nie staai, ja. Maar Andriette Norman kuier lekker saam met ons vandag. So bly ingeskakel op jou lekker volom by program. Kry hom oor na jou.